Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Lekker dat jy saam is hierdie week. En hoe die vakansie is nou op ons, nee, dis oor ons, is om ons, is oral, is net die joy and good tidings all around us. Dis wel lekker tyd. Nou mens, ons praat oor Jesus wat moet groei in ons en hoe ek en jy soos die skaapwagters moet praat, evangeliste wees, die goeie nuus bring. Ek wil jou vat na die sterrekykers of die wyse manne toe. Matteus 2 vers 1 en 2 sê, en toe Jesus in Bethlehem Judea gebore is, in die dae van koning Herodes, kyk, daar het wyse manne uit die ooste na Jerusalem gekom en gesê, waar is hy wat as koning van die Jode gebore is? Want ons het sy ster in die ooste gesien en gekom om hom te aanbid. Ek wil praat gou oor die wyse manne. Hierdie wyse manne, ons is nie altyd mooi duidelik wie en wat hulle wysheid nie. Hulle was navorsers. Hulle het die geskrifte, die profesieë van die boeke en jy kan sê die Bybel gebestudeer. Die Ou Testamentiese geskrifte oor waar presies sal hierdie koning gebore word. En ek dink ons kort weer wyse manne. En wat ek daardeur bedoel is mense wat regtig bietjie dieper inklip in skrifte, in die Bybel, maar nie net in die Bybel en skrifte nie, in die kompleksiteit van die mens in die tyd waarin ons leef. Nee, ons kort wyse manne om ons rigting te gee, wyse manne en vroue om mense in berading te help, om mense met seer en bagasie te help, hurts en hang-ups en habits en al hierdie hurts waarmee mense, ons kort wysheid van wyse mense wat die binneste van 'n mens kan ontrafel en vir mens handvatsels kan gee op jou emosies, op jou gees, op jou gebedslewe, op sonde en verslawing, mense wat jou kan help. Ons kort mense met die geestelike gawes van discernment, woord van wysheid, woord van kennis, en so kan ek net aanhou. Mens, Jesus moet groei in ons. En ons sit met 'n gebrokene, stikkende wêreld. En ek wil sê die ergste wat dit nog was, nee, die social media en die televisie en die fone en AI en al hierdie goed wat om ons gebeur, mense is meer verward, meer de mekaar, meer geïsoleer en ons kan net aanhou, meer siek as ooit van tevore in die geskiedenis. Hoeveel te meer het ons die wyse manne en vroue nodig om Jesus te laat uitkom uit mense uit. Ek hou van, hulle het die ster gesien, en ek wil sê, daar's 'n ster van Jesus binne in elke mens, en dit vat 'n wyse mens om die ster uit te haal, om die ster te laat na vore kom. En dit kan ek en jy wees. Dit kan ek en jy wees wat met liefde aan mense werk, dat Christus in hulle raak gesien word, en Christus uit hulle uitkom. So kom ons bid saam. Here, maak my wys. Here, gebruik my. Here, maak my 'n berader. Here, gee my wyse woorde vir mense in krisisse. Here, laat ek altyd Jesus raak sien in mense. So kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, daar was nie net tyd vir wyse manne in Jesus se geboorte nie. Ek dink daar is vandag ook tyd vir wyse manne. Hoe kort ons wyse manne en vroue vandag wat met kundigheid Jesus en ander mense kan raak sien en Jesus kan uitbring en laat groei. Mense help met innerlike genesing, bevryding. Mense kan help met oorwinning. Mense net kan help in alledaagse klein probleempies. Ons kort weer wyse manne. Maak my, maak elkeen wat luister, wys, Here, wys in die dinge van die Here, wys in die dinge van die geesteswêreld, wys in die probleme van die dag. Maak ons wys. Dis my gebed vandag in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende. Sien jou môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.